Ons skrifgedeelte dan vandag is Efesiërs hoofstuk 4 vers 11 tot 16, soos wat ek dit aan u voorgehou het. Ons lees dan van vers 11 af en die verwysing van Paulus is hier na die Here Jesus, het sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste en ander as herders en leraars gegee, om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, om die liggaam van Christus op te bou, totdat ons almal kom tot eenheid in geloof en in kennis van die Seun van God, en tot 'n volwassenheid wat in ooreenstemming is met die volgroeide gestalte van die volheid van Christus. Die doel hiervan is dat ons nie meer klein kindertjies sal wees nie, wat deur onstuimige golwe rondgeslinger word en rondgewaai word deur elke wind van lering, deur mense se slinksheid en die gekonkel waardeur hulle dwaling beplan, maar dat ons eerder, terwyl ons in liefde aan die waarheid vashou, in alle opsigte na hom toe sal groei. Hy, Christus, is die hoof, uit wie die hele liggaam harmonieus saamgevoeg en saamgebind deur die ondersteuning van elke gewrig, volgens die werking van elke deel afsonderlik, die groei van die liggaam bewerk tot sy eie opbou in liefde. Hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, as ons nou so eentjie sou terugkyk aan die begin van hoofstuk 4, dan sou ons gelees het dat Paulus sê dat ons, die gelowiges, die kerk van die Here Jesus Christus, moet so leef dat ons waardig sal wees aan die roeping waarmee ons geroep is. Nou, om waardig te wees, gee vir 'n mens die gevoel van, daar's iets goeds in jou, jy sit waardig, met ander woorde, jy verdien dit, maar die woord waardig wat Paulus hier gebruik, is dat ons moet, dat die waardigheid in ons lê nie, maar hy sê, hoe ons lewe moet lyk, dit moet waardig wees, dit moet gelyk wees aan die een, aan wie ons behoort. Ons lewe moet iets reflekteer, iets sigbaar laat word van die een aan wie ons behoort. Paulus sê, dis die opdrag wat hy gee. Julle moet so leef, dat julle gelykvormig sal wees aan die Here Jesus Christus. Nou dit klink vir 'n mens na iets baie hoogs en baie groot, maar ons weet, die afgelope klompie Sondae se prediking het vir ons gesê, daai waardig wees aan Christus lê nie in onsself nie, maar dit word moontlik gemaak binne in ons deur die wedergeboorte en die werk van die Heilige Gees, God wat vir ons nuut gemaak het in die Here Jesus Christus. So om waardig te wees aan die roeping waarmee ons geroep is iets wat moontlik is. Dit is iets wat kan gebeur. Ons kan dit doen, ons kan dit gehoorsaam en ons kan wees wie ons veronderstel is om te wees, kinders van God wat besig is om sy roeping uit te leef, nie uit eie krag uit nie, maar deur hom toe te laat dat hy in ons en deur ons dit doen. Daarom het ons gesê, is die verhouding met God is so belangrik. Want is alleen wanneer ek my verhouding met die Here Jesus Christus, wanneer dit vir my kosbaar is en ek dit in my lewe in stand hou, dan uit hierdie wees saam met die Here Jesus, hierdie betrokkenheid by die Here Jesus in ons lewens, uit dit uit groei dan hierdie dinge wat op die ou end in plek moet val, en val dit uiteindelik in plek. So hierdie gedeelte wil dan vandag vir ons eintlik sê, hoe lyk hierdie lewe wat dan nou nuut is? Hoe lyk 'n lewe aan wie God 'n nuwe identiteit gegee het? Hoe lyk die lewe van iemand en van 'n gemeenskap van gelowiges wat nuut gemaak is deur God? Nou,
Paulus sê, en dit is die gedeelte wat ons nou vanmôre gelees het, dat die Here Jesus het gegee. En dan noem hy nou apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Dit het hy gegee. Dit kom van hom af. Dit is mense van wie hier gepraat word. Dit is 'n verskeidenheid van leierskap in die vroeë kerk van wie hier gepraat word. Die kerke, die gemeentes het nie soos ons nou almal, daar was nie 'n vreeslike kerklike struktuur en al die gemeentes het hulle leiers dieselfde benaming gegee nie. Party gemeentes het gepraat van 'n leier as 'n apostel, natuurlik die apostel self, maar ook profete. Profete beteken eintlik maar predikers in die gemeente, evangeliste, ook mense wat die evangelie verkondig, herders en leraars, is maar weer iemand wat leer, 'n leraar, 'n herder is iemand wat ander lei. So hier word name genoem wat nie noodwendig in elke gemeente dieselfde gebruik is. Die een gemeente het miskien gepraat van hulle geestelike leiers as herders, die ander het weer gepraat van hulle is leraars, en soos wat ons vandag nou praat van predikante en ouderlinge en diakens, is dit ook, sien ons ook in die briewe, dat dit ook van die ampte is wat so genoem word. Maar nou sê Paulus vir ons, dit word deur die Here Jesus Christus gegee. Dit sou 'n fout wees as die gelowiges self sou besluit uit hulle eie krag uit wie hulle leiers sou wees. En ons sien dit in die geskiedenis van die kerk oor en oor, dat dit inderdaad is wat dikwels gebeur, is dat kerkrade en gemeentes en groepe van gelowiges, dat hulle maar sommer so besluit, wie is nou hier, wie dien daar, wie lei hier en wie lei daar, sonder dat daar regtig 'n diepe geestelike afhanklikheid is en die vraag aan God gevra word, Here, wie wil U hê moet leiers wees? Wie wil U hê moet as leiers optree? En dit is ongelukkig maar so in ons kerkrade, ons kerkraadslede ook, ons is almal daaraan skuldig, dat wanneer ons ook by die verkiesing van kerkraadslede kom, dat ons maar eintlik so half klaar ons gedagtes opgemaak het, en dat ons half logies uitredeneer, wie moet nou hier, en wie moet nou daar, en wie moet nou wat. Dit beteken nie dat die Here nie vir ons ervaring gegee het in die verlede, en dat die Here nie ook ons insigte in diens neem en dit gebruik nie. Die vraag is, wat gaan in ons hart aan, wanneer ons hierdie vaardigheid en hierdie kennis wat ons deur jare opgebou het, wanneer ons dit gebruik? Is daar werklik in ons harte hierdie afhanklikheid om te sê, Here, dit is U wat gee. Dis U wat die leierskap ook in U gemeente wat dit aanwys. So dit sou 'n fout wees as ons as kerk van die Here Jesus Christus, as mense wat nuut gemaak is deur die Here, eintlik in 'n sekere sin vir die Here sou sê, Here, dankie, ons is nou nuut gemaak, ons is nou nuwe mense, maar nou is ons goed, ons is okay, ons gaan nou so half op ons eie aan, ons neem ons eie besluite, ons maak ons eie keuses wat ons maak, en ergens het daar heeltemal hierdie gaping nou ontstaan, hierdie onafhanklikheid op die ou end van die Here ontstaan. Nou goed, waarom sê Paulus vir ons, is hierdie gawes gegee? Want dit is hoe hy dit noem, dit is gawes, God gee dit, dis geskenke wat God aan sy kerk gee, is dat daar persone is wat ook op een of ander manier leiding sal neem. En nou gee Paulus 'n baie duidelike rede waarom daardie gawes of ampte soos ons dit sou noem, waarom dit bestaan. En hierdie gedeelte in Efesiërs hoofstuk 4 vorm 'n sentrale punt in die hele Nuwe Testament om vir ons iets te sê van die strukturering van die kerk van die Here Jesus Christus, hoe die kerk van die Here Jesus Christus bedryf moet word. En dit is 'n vers of skrifgedeelte wat in 'n groot mate baie keer op die agtergrond staan, en ons is nie eintlik baie bewus daarvan nie, en dit word nie altyd aan die groot klok gehang en baie sterk onder ons aandag gebring, dit wat Paulus hier sê nie. Want hy sê daar is 'n rede hoekom God hierdie gawes gee, en die rede is om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk en om die liggaam van Christus op te bou. Hy gee gawes, leierskap, verkieslik eintlik begeleiers wat hy gee. Om wat te doen? Om die gelowiges
want dis wat die heiliges is gelowiges. Ons is geheilig deur die bloed van die Here Jesus Christus. Dit beteken, ons is afgesonder vir God. Ons is gemerk, Godsin. Ons is afgesonder vir hom. Daarom praat Paulus van heiliges. Ons is reeds heilig, terwyl ons eintlik nog in 'n groot mate onheilig is. Ons is reeds heilig gemaak in die Here Jesus Christus. So, die gawes, die leierskap in die kerk is gegee om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk, vir die gelowiges se dienswerk. Nou natuurlik sluit dit mos nou die leiers in, want hulle is ook gelowiges. So hier word op die ouend gesê dat die leiers wat hulle doen is, hulle rus die gelowiges toe. Almal word toegerus. Of jy 'n leier is, en of jy nie 'n leier is nie, of jy net 'n gewone lidmaat is, jy word toegerus vir jou dienswerk, om die liggaam, die kerk van die Here, om dit op te bou. Nou, jy sien hier 'n duidelike beweging, baie duidelik. Christus gee leiers. Die leiers rus die heiliges toe, die gelowiges, die gemeente, die lidmate. En dan doen die lidmate en die heiliges en die leiers saam met die lidmate, dan doen hulle dienswerk. En hierdie dienswerk wat hulle doen, is om die hele liggaam van die Here Jesus Christus, om die gemeente van die Here op te bou. So, hoe word 'n gemeente opgebou? Hoe word 'n gemeente wat 'n verskil maak? 'n Gemeente waar daar dinge gebeur, nie net dinge deur die gemeente nie, maar ook binne in die gemeente, waar daar 'n belewing is van gelowiges wat in 'n verhouding met God staan, waar mense wat van buite af inkyk, waar hulle 'n verskil kan sien, dat hulle kan sê, hier het ons te doen met mense van God, ons sien God in die lewens van hierdie mense, hulle word opgebou, die kerk word opgebou, sê Paulus, langs hierdie weg. Dis maklik om te verstaan, dis maklik om te sien, dis soos water wat deur 'n pyp loop. God gee die leiers, Jesus, as ons in afhanklikheid die leiers uit sy mond uit hoor en uit sy gedagtes uitkry, dan is dit die werk wat hierdie leiers doen. Hulle is nie eintlik leiers in die sin van hulle is nou in beheer nie, hulle word eintlik begeleiers, want hulle moet die gemeente nou begelei vir hulle dienswerk. En so gebeur dit in 'n gemeente, dat daar 'n verskil kom, dat daar dinge gebeur. Nou natuurlik, weet ons mos nou, dat in 'n sekere sin daar instruksies is met alles wat jy koop of wil gebruik in jou huis, en dit is nogal baie belangrik, partykeer, om regtig daai instruksie te lees. Jy dink partykeer jy weet hoe werk dit en hoe gaan dit aan, en dan gebeur daar op die ou en dinge wat jy nou nie eintlik graag wil gehad het moet gebeur met hierdie nuwe ding nie, omdat jy nie die instruksies gelees het, omdat jy nie die instruksies gevolg het nie. So Paulus sê eintlik vir ons ook, as ons nou wil weet, hoe gebeur dit, dat nuwe mense wat 'n nuwe identiteit het, dat hulle regtig in diens van God staan, en dat hulle op die ou end besig is met godsdiens, besig is om God te dien. Hoe dit gebeur dat 'n gemeente besig is om God te dien, hier is die instruksies. Hier is die voubiljet in die pakkie. Daar's nie 'n ander pad nie. Vir 'n gemeente wat 'n sieraad wil wees in die koninkryk van God, daar's nie ander maniere nie om daarby uit te kom nie. Dit is die Godgegewe pad, wil die apostel Paulus vir ons sê. En tog, in die geskiedenis van die kerk is dit wat gebeur het. Is dat die kerk deur eeue heen, eintlik in 'n sekere sin, dit wat God se plan is, wat die plan van die hoof van die kerk van die Here Jesus Christus is, dat ons maar net eenvoudig gekom het en 'n kruis daardeur getrek het. Op 'n stadium in die kerk is daar gesê, nee, maar hierdie leiers
want in die Bybelse tyd in die Nuwe Testament was daar nie kweekskole gewees waar mense geleer is en toegerus is om leiers te wees nie. Hulle is toegerus deur die Heilige Gees, hulle het onder mekaar gelewe, hulle het mekaar toegerus, hulle het mekaar gehelp, en so het die kerk van die Here Jesus Christus gegroei en sigbaar 'n verskil gemaak in die gemeenskappe waarbinne hulle was. Maar toe is daar begin om te sê, nee, hierdie leiers moet nou toegerus word. En die oomblik toe die leiers nou toegerus word en hulle begin geleerdheid kry, begin die kerk in sy geskiedenis om nou bepalings te maak van hoe moet dit nou lyk as iemand 'n leier in die kerk is. As jy nie opgelei is teologies nie, dan mag jy nie preek. As jy nie teologies onderrig is nie op die ou end, dan mag jy nie doop nie. Of jy mag nie die nagmaal bedien nie, want jy is nie toegerus en jy is nie opgelei om dit te kan doen nie. En ek gaan u nou nie vermoei daarmee nie, maar deur die geskiedenis heen onder die Rooms-Katolieke Kerk, hier van die jare 500 na Christus af tot en met die Reformatie, was daar hierdie ding gewees waar die ampte in die kerk het al die klem ontvang. Hulle het die klere drag gehad, die priesters, hulle het anders gelyk, hulle het die dinge in die kerk gedoen. En die indruk oor eeue heen is in die Rooms-Katolieke Kerk gevestig om te sê, uiteindelik is daai ouens is nou die heiliges. En ons ouens is nou maar net die gewone lidmate. Ons is die ouens wat elke dag met die sonde te doen kry, ons leef elke dag in die sonde. Daai klomp ouens met die mooi klere aan en daai goed, hulle is die ouens wat die heiliges is. Hulle leef ook sommer namens ons, leef hulle ook reg met God. Ons hoef nie so reg te leef met God nie, want ons gaan maar net elke keer weer by hulle vergifnis vra en versoening kry vir ons sondes. So hulle is eintlik die mense wat namens ons die dinge doen. As dit by God kom, is hulle die ouens wat met God te doen het. Ons ouens staan maar so bietjie hier so een kant. Ons kyk maar op na hierdie ouens toe. Toe gebeur die Reformatie, toe kom Martin Luther en daardie ouens, en hulle kom en sê, maar die teenoorgestelde is eintlik wat nodig is. Daar is nie superchristene en onderstandaard Christene nie. Jy is of 'n Christen of jy is nie 'n Christen nie. Alle gelowiges is gelyk. Daar is nie 'n paus daarbo en dan 'n biskop en 'n priester en wat jy ook al mag kry so onder mekaar. As ons praat van bo, het die Reformatie gesê daar's net een en dis Jesus. Hy's die hoof. Daar's nie nog 'n hoof nie. Dis nie Jesus en die dominee en die ouderlinge en die diakens en dan die lidmate nie. Daar's net een bo en dis Jesus. Hieronder het ons verskillende funksies, ons het verskillende rolle wat ons vervul, maar ons is almal presies gelyk aan mekaar. En hierdie patroon, broers en susters, is ook gevestig in die NG Kerk. Ons het dit geërf oor jare heen, dit het eintlik so saam met ons voorvaders hier na Suid-Afrika toe gekom. En ook hier, in die begin van die vorige eeu, van daar af, waar daar ook baie klem gelê is op die teologiese opleiding van predikante in die kerk, het daar hierdie ding gevestig geraak in die kerk, dat die predikant is die een wat die geestelike werk doen. As jou buurman gebed nodig het, as hy ondersteuning nodig het, dan bid jy nie vir hom nie. Jy roep die predikant doen hierdie tipe, die predikant praat met God oor lidmate, jy doen dit nie. En die lidmaat van sy kant af het dieselfde verwagting ook al gehad, soos wat die tyd aangestap het en dit in die kerk oorgevat het, hierdie gedagte in die kerk oorgevat het, dat as jou buurman of as die ouderling of die diaken kom en hy of sy bid vir jou, dan is daar eintlik nog nie met God gepraat oor jou krisis waarin jy verkeer. Maar as die dominee kom, dan word daar nou met God gepraat oor die krisis waarmee jy worstel. Die predikant het as dit ware die sigbare draer van die gemeente geword. Hy is die simboliese draer van die gemeente en in hakkies, hy word ook betaal om dit te wees. Hy is die betaalde amptenaar wat namens ons die dienswerk in die gemeente moet doen. Hy is die een wat betaal word om namens ons te bid. By enige geleentheid wat geopen of toegemaak moet word, waar ons ook al saam is, as iemand by daai geleentheid moet bid, dan is dit die dominee wat moet bid.
Ons kan nie sommer net vir Sunny, wat nie eens op die kerkraad is, vra, maar wil jy nie vir ons by hierdie geleentheid net ons geleentheid open met gebed nie. Ons het in dit gegroei. Dit het deel van ons stelsel geword. Dit is soos 'n kanker wat ergens begin en wat stelselmatig besig was om te versprei en op alle vlakke binne die kerk en in die gemeente op die ou end versprei het. Die lidmate, hulle is aan die ontvangkant. Hulle kom kerk toe, hulle ontvang die woord. Waar ook al daar 'n godsdienstige geleentheid is, of er destyds nog 'n wyksbidtuur was, of wat ook al, die ouderling is die een wat die leiding daar neem, wat die woord bring, wat die gebed op die ou end ook doen. En ons as lidmate het oor die eeue heen binne die Christelike kerk al meer en meer passief geword. Ons het ontvangers geword. Ons het die mense geword wat bedien moet word. En bewaar jou siel as die diaken of die ouderling of die dominee jou nie bedien nie. Jy sit by die huis, jy doen niks in terme van die gemeente in die breë nie. Jy staan nie op en leef iets uit van jou geroepenheid en jou verantwoordelikheid binne die gemeente nie, want jy moet bedien word. Die kerk moet na jou toe kom. Jy vergeet, jy is die kerk. Maar die kerk moet na jou toe kom. En as jy nie reg bedien word nie, dan het jy reg daarop om beswaar te maak. Die kerk het op die ou end amper 'n manier van 'n tipe van 'n klip geword, waarby jy, wanneer jy jou dankoffer gee, dan is dit as dit ware of jy nou jou lidmaatskapsfooie gee. Jy gee jou lidmaatskapsfooie sodat jy bedien kan word deur die kerk. Sodat wanneer jy siek is, of wanneer jy in die nood is, of wanneer jy begrawe moet word, dan die kerk 'n diens kan lewer aan jou. Jy word bedien deur die kerk. Die grootste stuk roomsheid wat hom kom tuis maak het binne in die NG Kerk, binne die meeste kerke, ook in die gereformeerde en in die hervormde kerk. Paulus wil vir ons kom sê, daar is 'n spanning tussen hierdie verkeerde persepsie en dit wat die Here Jesus Christus van ons vra as sy kerk. En dit is iets wat reggestel moet word. En dit is iets wat by die hervorming deur Martin Luther en Calvin en daardie manne reggestel is deur te sê dat elke gelowige is gelyk aan die ander gelowige. 'n Dominee, daar's nie 'n manier wat 'n dominee op enige geestelike vlak enigsins hoër kan staan as die kleinste kindjie in die gemeente wat nog bid, liewe Jesus, ek is 'n kindjie klein, maak my hartjie rein, en wat geen teologiese opleiding het nie, en selfs nog nie eers 'n godsdienstig in die Bybel vreeslik goed opgevoed is nie. Die dominee is nie hoër, belangriker of wat ook al nie. En daarom eintlik maar wat ons in die kerk ook nou doen, wat tradisie geword het, die dominee word ook dominee genoem. Hy hoef eintlik nie dominee genoem te word nie, want hy's net 'n lidmaat soos enige ander lidmaat. Hy's nie hoër dat hy so aangespreek moet word nie. Al het hy ook hoeveel geleerdheid opgedoen. Hy hoef nie so aangespreek te word nie. Hy kan op sy naam aangespreek word. Want anders moet hy van sy kant af moet hy vir jou sê meneer of mevrou. As jy nou vir hom ag in terme van een of ander posisie wat hy het, wat hy nie het nie, dan moet hy jou ook op dieselfde manier behandel as wat jy hom behandel. Jy vir hom sê dominee, dan moet hy vir jou sê meneer of mevrou. Almal is gelyk. Almal in die kerk op dieselfde vlak. Ons speel verskillende rolle, ja. Ons het verskillende gawes ontvang. Ons het vir die Here het vir ons verskillend toegerus. Ons is deel van 'n liggaam waar elke lid is nie dieselfde as die ander nie. Maar dit is dieselfde liggaam. Dis presies dieselfde liggaam of ek nou 'n duim is, of ek nou 'n dominee is, en of ek nou 'n gewone lidmaat is. Ons is dieselfde. Ons is deel van die een liggaam. Ons het verskillende rolle wat ons speel. Ons doen nie almal dieselfde goed nie. Ons is nie almal ewe goed met dieselfde goed nie. Ons speel verskillende rolle
maar ons is deel van dieselfde liggaam. En dit is wat Paulus in Efesiërs, dink ek, vir ons mee help, en wat hy op hierdie wat Paulus die hele Christelike kerk mee help, of kan help, en dit is dat almal in die kerk, almal in die gemeente, moet toegerus word vir hulle dienswerk. Die gebed vir mekaar, die omgee vir mekaar, die besoek van mekaar, die ondersteuning van mekaar. Moenie gebeur in die eerste plek deur die geestelikes, hulle wat een of ander posisie het nie. Paulus sê nee, hy sê daai ouens, die gawes wat gegee is, die begeleiers in die gemeente, die predikant en die ouderling en die diaken, hulle werk is nie om te bedien nie. Hulle werk is om die heiliges, die lidmate, die gemeente, toe te rus, sodat die lidmate mekaar kan bedien. Dis waar die besoekwerk eintlik moet plaasvind. Dis waar die omgee eintlik moet plaasvind. Dit is waar die gebed eintlik moet plaasvind. As jy iemand soek om vir jou te bid in jou nood, soek jou buurman, jou medegelowige langs jou, die woonstel langs jou, die huis langs jou, soek jou, vra jou medegelowige asseblief, wil jy nie saam met my kom bid in hierdie omstandighede nie? Vergeet die predikant, vergeet die ouderling, vergeet die diaken. Hulle is maar net dieselfde, hulle het 'n ander rol. Hulle is veronderstel om vir die gelowiges te sê, as julle by mekaar kom, en julle moet mekaar ondersteun. Hier en hier is dalk die manier hoe 'n mens ondersteun. Dit is die manier hoe ons mekaar moet bemoedig. Ons help julle, dat julle kan verstaan wat is die rol wat julle moet doen. Maar nou eweens, net soos wat lidmate nie noodwendig hulle verantwoordelikhede nakom nie, net so gebeur het dat die leierskap in die kerk ook nie hulle verantwoordelikheid nakom nie, want hulle voel nie hulle self bekwaam, 'n ouderling voel hom, of 'n diaken voel homself nie noodwendig bekwaam, om die lidmate in sy wijk toe te rus vir hulle omgee vir mekaar nie. So daarom speel ons ook maar net 'n rol, wat ook maar net 'n vormrol is. Ons kom kerk toe, ons gaan eers vir ons storie toe, en dan kom ons hier tussen die lidmate sit, en ons nou en dan hou ons 'n vergadering om die gemeente te bestuur, en dinge in die gemeente ordelik te laat verloop, maar wanneer dit kom by toerus, die Godgegewe opdrag wat op ons lê, dan voel ons onsself onbekwaam. Ja, maar ons weet nie eintlik hoe om dit te doen nie, hoe om ons lidmate toe te rus nie. Hoekom weet ons nie hoe om ons lidmate toe te rus nie? Doen ons moeite as kerkraad om te wees wie ons behoort te wees? Mense wat die gelowiges in die gemeente toerus en opbou, sodat hulle in hulle verhouding met die Here kan groei. Paulus sê, dit is waar ons moet uitkom. Ons moet op die ou end uitkom daarby, dat ons almal kom by die volwassenheid, geestelike volwassenheid, wat in ooreenstemming is met die volgroeide gestalte van die volheid van Christus. Waarheen is 'n gemeente op pad? Volgens wat Paulus hier sê, is 'n gemeente veronderstel om op pad te wees dat elke lidmaat geestelik in sy of haar verhouding met die Here Jesus Christus, sal sigbaar maak en sal uitstraal na buite. Elke lidmaat. Wanneer mense in die week 'n lidmaat raak sien, selfs 'n klein lidmaatjie raak sien, 'n dooplidmaat, dan moet hulle in 'n sekere sin iets kan sien van Jesus se liefde en sy omgee en sy genade en sy vergifnis en al daardie dinge moet hulle kan raak sien. Paulus hang nie die klok te hoog op nie wanneer hy sê dat elke lidmaat in die gemeente moet Jesus Christus in sy of haar lewe kan uitstraal. Hy vra nie te veel van die gemeente nie, want dit wat hy vra is reeds gegee in die nuutmaak van God, van elkeen wat aan hom behoort. So dit is waarheen
ons op pad behoort te wees. Dit is wat ook in hierdie tyd van Epifanie aan die orde was, dat Jesus het gekom vir die wêreld. Maar die Bybel sê hy het opgevaar na die hemel. Hy is nie meer sigbaar hier nie. Wat is nog sigbaar hier? Wat hier sigbaar is sy liggaam. Dis ek en jy. Ons is sigbaar in hierdie wêreld. En dis al manier hoe Jesus sigbaar teenwoordig kan wees in hierdie wêreld. In jou en in my. Jy kan nie daar in die kantoor in die week, of waar jy werk in die week, of daar waar jy woon in die week, miskien in 'n aftreeoord, of wat ook al, jy kan nie daar maar net lewe, jy moet daar lewe, sodat Jesus sigbaar kan wees. Dat mense wat soek na Jesus, mense wat soek na hoop, mense wat soek na hulp in hulle lewens, dat hulle in jou daardie hoop sal sien en sal beleef. Dat hulle sal weet, na wie kan hulle gaan wanneer hulle in die nood is? Na wie kan hulle gaan wanneer hulle behoefte het aan gebed? Hulle moet na jou toe kan gaan, want hulle sien in jou lewe, daar's iets wat anders is. Elke lidmaat. Nie dominees, ouderlinge of diakens in die eerste plek nie. In 'n sekere sin moet 'n lidmaat nie, wanneer hy in 'n situasie kom waar hy iets geestelik moet doen en ander geestelik moet bedien, dat hy nou angstig oor sy skouer begin rondkyk of hy nie eers iemand anders kan raak sien wat meer geestelik is as hy of sy nie. Maar dit moet waar wees van elke lidmaat. En broers en susters, nou raak dit persoonlik. Wat van my en van jou? Sien ons maar nog, en is dit baie gerieflik om onsself te sien as dat ons aan die ontvangkant staan. Iemand anders gee vir ons die geestelike inhoud, na dit waarna ons soek. Ons het dit nie in onsself nie, en dis vir ons is dit right ook so. Dis gerieflik dat dit so is. Diens dat 'n gewone lidmaat, 'n gelowige in die Here Jesus Christus, 'n heilige van wie Paulus praat, dat hy moet besig wees om ander te bedien met die genade en die liefde van die Here. Is nie opsioneel nie. Dis nie 'n keuse wat 'n lidmaat kan uitoefen. Ek is beskikbaar tot diens of ek is nie beskikbaar tot diens nie. Ek kan nie eintlik praat nie. Ek is maar iemand wat ek kan nie eintlik hardop bid nie. Ek is maar iemand wat maar so, ek is maar 'n bietjie eenkant. Dis nie opsioneel nie. Dis nie 'n keuse wat jy as 'n lidmaat kan uitoefen om te sê ek weerhou my maar nou so bietjie daarvan van hierdie moeite en opoffering en selfkruisiging om beskikbaar te wees tot diens aan ander nie. Daar's nie 'n uitkoms nie. Die Bybel wil vir jou sê, jy is dit. Dit is jou rol en dit is jou taak wat aan jou toegeken is deur die Here Jesus wat geestelike dan begeleiers in die gemeente gegee het, sodat jy en ek uiteindelik die bedienaars kan wees vir mekaar. Jesus het vir sy disippels 'n voorbeeld gewys. Hy het sy disippels se vuil voete gewas. Hy het gesê, as ek dan, wat julle Heer en julle leermeester is, julle voete was, moet julle dieselfde aan mekaar doen. En watter groter diens kan daar wees, as om die vuil en sweterige en stowwerige voete van iemand anders in jou hande te neem, en dit skoon te was met water, en jou duim maar so tussen die tone van iemand te laat inglip om hom skoon te was, en dit met liefde en deernis af te droog, terwyl jy op jou knieë staan, voor iemand anders. As ek dan julle Here en leermeester dit gedoen het, moet julle dit ook vir mekaar doen.
Paulus sê, die hele gemeente. Een vir een, vir een, vir een, vir een. Almal persoonlik staan in hierdie rol in die liggaam van die Here Jesus Christus om bedienaars te wees. En as dit in 'n gemeente gebeur, dan gebeur dit wat Paulus van praat daarvan, is dat 'n gemeente bestaan uit mense wat in hulle lewe besig is om te groei na Jesus toe. Hulle is besig om al meer en meer geestelik te word soos wat die Here Jesus is. Dit straal uit die lidmate uit, nie uit die dominee en die ouderlinge en die diakens in die eerste plek nie, maar uit almal, uit die dominee en die ouderlinge en die diakens ook, maar uit elke lidmaat straal dit uit, dat ons groei daarna, ons hinkering daarna, is om soos Jesus Christus te wees. En in tweede plek, leef ons soos wat die evangelie vir ons vra, in harmonie, harmonieus, leef ons met mekaar saam, in liefde en in omgee. En dan sê Paulus in die derde plek uiteindelik, bou die hele gemeente hulle saam op in liefde. Ons bou ons saam op in liefde. Ons groei saam om dienaars te wees van Jesus, om mekaar te bedien met sy liefde en sy genade. Dit is hoe dit sigbaar word in 'n gemeente, broers en susters, dat daar besig is om herstel plaas te vind. Dat iets besig is om reg te kom. Wanneer ons wegkom van vlakke van belangrikheid binne in die kerk. Wanneer ons dit wegvee as iets wat van die Satan en van die bose afkom, en nie van Christus nie. Want dit wat van Christus afkom, is dat ons almal op dieselfde vlak is, en almal bedienaars van die Here Jesus Christus is. Mag die Here vir ons as 'n gemeente help, om hierdie nuwe identiteit, hierdie andersheid, hierdie skrifgetrouheid, om dit te snap, om dit te gryp, om dit deur die geloof ons eie te maak, en om daadwerklik te begin om daaruit te leef, om mekaar te help, dat ons daar sal kom, waar die Here Jesus Christus ons wil hê, en wat ons moet wees. Die wêreld, ook welkom, is honger daarna, om dit te sien. 'n Kerk en 'n gemeente, wat die Here dien, deur mekaar te dien. Mag hy deur sy genade vir ons al meer daartoe help. Amen. Hemelvader, ons kom stel onsself maar net opnuut weer voor U, as U kerk, as U gemeente. Here, steek U hande na ons toe uit. Raak ons aan deur U Gees. Here, wil U gee dat ons sal opstaan uit dit waarin ons vasgevang is. Dit wat ons verkneg, dit wat ons slawe gemaak het binne U kerk. Persepsies en idees en waardigheid wat van mense afkom en nie van U nie. O Here, red U kerk, bevry U kerk om te wees wat U wil hê dit moet wees. Dienaars tot eer van God die Vader. In Jesus naam, amen.